Hallo en baie welkom weer bij onze Herdenking Tijd saam, waar ons bezig is om te kijken naar die 40 dae na Jesus' dood, na Paasfeest, en ons kyk tot en met die tyd wat hy opgevaar het hemel toe. Ons trek vandag by 'n gedeelte waar Jesus weer nog steeds by sy disciples is, die eerste keer nadat hy oorlede is. Kom ons kyk na Johannes 20 vers 20 tot 21. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy aan hulle. Die disciples was baie opgewonde om die Here te sien. Vrede vir julle, sê Jesus weer een keer. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nou hierso sien ons weer die gedeelte, ons het gister ook hierna gekyk, waar Jesus aan sy disciples verskyn. Hulle was angstig en benauwd geweest, hy geef hulle vrede, hy kom bring vrede vir hulle, maar nou kom hy ook met 'n opdrag, en hy sê vir die disciples, soos wat my Vader my gestuur het, stuur ek julle ook in die wêreld in. Jy sien, hier is so groot, vir almal van ons ook vandag wat hierna kyk, want hier kom gee Jesus die opdrag wat hy ontvang het van die Vader af, direct na ons toe. Hy bring het na ons toe en sê, maar hierdie groot opdrag, hierdie speciale werk, kom gee hy nou aan my en jou. So, ons moet besef, as ek en jy 'n kind is van God, as ons 'n verhouding leef met hom, ons het 'n opdrag. En die opdrag is om die Vader bekend te maak aan die mense om ons en in die wêreld. En hierdie is so belangrik, en hy stuur ons om die lig vir die wêreld te gaan wees. So, daar waar jy is, ek weet, hierdie klink na 'n groot uitdaging, maar daar kan jy net klein begin vandag. Dalk net met een persoon 'n gesprek te begin, met een persoon 'n koffie te gaan drink, of net met vir een persoon te bid. Want ons opdrag, nes Jesus, is om vir die wêreld te gaan wys wie is God die Vader en wat is sy hart vir ons. Ek wil jou uitnooi vandag, dalk moet jy dit net so bid vandag ook, dat die Here net een persoon op jou pad sal stuur vir wie jy die lig kan gee en waar jy die opdrag kan uitleef. Kom ons bid dit nou ook saam. Jesus, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat ons is nie maar net toevallig hier op aarde en ons sweef rond nie, maar Here, dat ons 'n opdrag gekry het van U af. En Vader, ek kom bid vir elke persoon wat nou luister, Here, dat hulle sal weet, hulle het 'n opdrag, dat hulle sal weet, ek moet iets doen vir die Koninkryk. En Here, dis so groot voorreg om te weet, dis dieselfde opdrag as wat Jesus gehad het. En Here, ons kom bid spesifiek, mag U een persoon, een gesprek, een geleentheid losmaak in ons lewens vandag, waar ons net kan kom en net iets van hierdie opdrag sal uitleef. Al is dit net 'n vriendelike woord, al is dit net 'n drukkie wat ons gee. Here, dat U ons sal help en die Heilige Gees sal vir ons gee, dat ons sensitief genoeg sal wees vir dit. Dankie daarvoor, Here, want ons weet hierdie gee ons lewe 'n doel en hierdie gee vir ons lewe rigting. Ons bid dit net in Jesus naam vandag. Amen en amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Mag jy ook 'n wonderlike geseënde dag geniet. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.